Here, groet jou met die woorde vanoggend. Ek sal my gees in jou laat kom, sodat jy kan lewe. Dan sal jy besef dat ek die Here is. Ek het dit gesê en ek sal dit doen. Geliefdes, genade en vrede vir van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die Here se seëngroet en ons sing daarna uit Vonk 113 die eerste 2 strofes. Thank you.
van die vloek by die wet lewe, deur in ons plek om vervloek te word. In Christus is ons nou vrygespreek is, dat nou ons van die geloofsbelijdenis is. Kom ons bely ons geloof in God, soos volg. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, gewek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons, die mense, en ter wille van ons saligheid, neergedaal het in die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees in die maag van Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het in die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Vader, wat weer sal kom het deur het om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het, wie sy koningsheerskap by geen einde sal hê. En in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo in een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Ons het ons geloof bely, laat ons ons lewe op nie aan die Here toewy. Kom ons sing daarom, Gesang 190, strofe 1 tot 3.